ideas, the stories, and the fun. Die kind het groot geword in die natuur en sy was baie lief vir die veld. Sy kon praat met die blomme en die diere elke dag van haar lewe. Sy het liedjies vir hulle gesing en almal wil altyd rondom haar gewees het. Soos die tyd aangegaan het die mense al meer onverantwoordelik geraak. In die droë rigtersveld was water 'n belangrike deel van hulle lewe. Maar niemand het dit meer waardeer nie. En hulle het al die water gemors. Die groot mense het ook nie meer die jong mense geleer hoe om water te respekteer nie. As die reën gekom het, het hulle al die water op die grond gegooi. Eendag het die wyse vrou weer 'n droom gehad, dat die land droog gaan word vir almal daarin. Niemand sal kan eet of drink nie. Die sal die droogste tyd wat enige mens kan ooit onthou. Die reentyd het aangebreek, maar die wolke het elke keer verby getrek. Nie 'n druppel reën het nie geval. Die kind kon ook nie meer met die diere praat nie, want hulle het almal weggetrek op soek na kos en water. Die blomme het ook nie meer met haar gepraat nie, en dit het die kind baie hartseer gemaak, omdat al die diere en blomme waarvoor sy so lief was, doodgegaan het. Die wyse vrou het weer haar karos en kierie gevat en met die gemeenskap gaan praat. Almal het om die vuur gesit om na haar te luister. My mense, het sy gesê, ek kom met 'n boodskap van 'n droom wat ek gehad het. Ek droom dat ons hele land verdroog. Die droogte het ons ingehaal en die reën wil nie meer ons veld raak nie. Vanaand moet ons die maan vra wat ons moet doen om die reën te laat kom.